Ja, julle, ek gaan gou vir julle wys hoe om 'n baie vinnige proefbuisrakkie te maak. As jy nie 'n proefbuisrakkie het nie. So, kyk gou hier. Jy kan sommer jou eie een maak, maar ek het een gedruk. En die gaatjies daar is vir hierdie gaatjies hier, is vir jou proefbuise. So, eerste gaan ons dit uitsny, net 'n gaatjie, 'n ronde gaatjie uitsny. Nou om 'n gaatjie te maak, sny ek net so 'n gaatjie en dan sny ek hulle gou-gou uit. So ek gaan dit gou-gou doen. Nou as jy dit klaar uitgegooi is, sny dit. Uitgesny. Kyk nou, die gaatjies is nou nie so vreeslik mooi eers nie. Maar ons gaan 'n proefbuisie daar kan inkry. Dis sommer so 'n veld dingetjie wat jy kan maak eintlik wanneer 'n mens sommer so tydelik 'n vinnige proefbuisstandertjie wil hê. Kyk nou daar, vou op daai lyn. En dan vou op daai ander lyn. Dan vou ons om daar op hierdie lyn. En dan vou ons om op hierdie lyn. Dan gebruik ons sommer 'n bietjie kleeflint. Ek hoop jy kan sien daar, daar's hy. Om hom aan mekaar vas te plak. Vierde eenetjie. En daar is ons proefbuisstandertjie reg. Ja, nou kan jy net jou proefbuisies insit. Daar is hy. En nou ons bietjie vir wye proefbuisie. Ek het al 'n keertjie. Wat? Daarso, laat ek net so vir julle wys daarso. Ek het al 'n keertjie wat as hy nou al baie gebruik is en dan gaan hy plat en dan gaan hy, het ek stokkies hier ingesit so aan die kante net om hom 'n bietjie te versterk, maar met die karton vir 'n vinnige proefbuishouer is hy wonderlik.